I want to ride my bicycle. I want to ride my bicycle. I want to ride my bike. I want to ride my bicycle. I want to ride it where I like. Hoe begin julle as julle 'n fiets met skoon maak? Doen julle almal sin of waar begin julle? Wel, ons het daar's eintlik 3 dele van hierdie bike wash wat ons doen. Ons begin met 'n finish line service waar ons vir die ryers wag en dan as hulle klaar is, vat ons die fiets basies van hulle af en ons bring dit tot by die eerste punt waar dit dan gescan word. En dis die finish line service. Daarvandaan bring ons dit in die bike wash in waar ons dit dan sal seep. Waar dit dan op 'n rak sal staan en waar dit gewas sal word. Dit word uit die bad uitgevat, word dit weer gescan en dan gaan dit na die derde stap toe waar dit actually in die bike park geparkeer word. Wat is die moeilikste weersomstandighede om die fiets mee skoon te maak? Definitief verlede jaar het ons baie reën gehad wat beteken baie modder. Nou ons gebruik 'n motorex seep wat ons spuit voor die tyd om van die modder af te kry, maar verlede jaar was net ongelooflik baie modder. So ons het basies seker so 900 of 1000 fietse gewas tot omtrent so 10 uur die aand. So as daar's vandag waar die son skyn, dan glimlag julle seker. Ja, ek dink as daar nie baie modder is nie, dan glimlag ons. 'n bietjie stof kom mens nog afwas, ons vat so min of meer 5 minute op 'n fiets. As ons die diep modder kry soos verlede jaar, dan kan dit maklik tot so 7-8 minute toe gaan, so dit maak dit omtrent 50% langer. Bicycle. I want to ride my bicycle.